Woensdagoggend verwag ons 'n paar mistkolle in die Wes en die Noord-Kaap, ook rondom die oostelike plateaurand. Dan het ons steeds hierdie aanlandige vloei van lig wat enkele reënbuie kan bring vir die Suid-Kaap, dele van die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal, ook rondom die oostelike plateaurand in Limpopo en Mpumalanga. In die gebied verwag ons ook enkele donderbuie wat kan opsteek rondom die plateaurand. Enkele reënbuie soos genoem in KwaZulu-Natal met oggendreënbuie hoofsaaklik rondom die Suid-Kaap en oor dele van die Oos-Kaap. Suidweste winde waai steeds fris tot sterk oor die kusgebiede van die Ooskus, dan 'n fris suidewind wat verwag word in die laafveld van Limpopo en Mpumalanga, 'n fris suidooste wind waai steeds rondom Kaapstad met 'n sterk suidewind rondom die Weskus en die suidelike kusgebiede van ons buurland Namibië. In die Weskaap sal dit aanvanklik mistig wees rondom Vredendaal, Swellendam en Robertson, dan sal die suidooste wind steeds fris waai oor die suidweskus met temperature net so rondom die laat 20s, maar warmer oor die binneland met temperature wat bo 30 sal styg oor die weskus. 'N Aanlandige vloei van lig bring steeds enkele reënbuie vir die Suid-Kaap waar dit steeds koel bly met maksimum temperature net so rondom 20 grade, gemaklik in die Karoo met temperature rondom die middel 20s en gedeeltelik bewolk. Enkele reënbuie is steeds moontlik oor die binneland van die Oos-Kaap waar dit steeds koel is, temperature net so rondom 20 grade. 'N Suidweste wind waai fris tot sterk tussen Port Alfred en Port St. John's met temperature so rondom die laat 20s oor die Ooskus. Daai suidweste wind waai ook fris tot sterk oor die kusgebiede van KwaZulu-Natal. Enkele reënbuie is moontlik oor die binneland met gedeeltelik bewolkte tot bewolkte toestande, maar matig met temperature rondom die middel 20s, 25 die middag in Ladysmith. 'N Warmer middag oor die hoofveld met temperature in die middel tot hoë 20s, bietjie koeler in die laafveld met 'n suidewind wat fris waai, enkele reënbuie moontlik rondom die plateaurand in Mpumalanga en Limpopo met 'n paar donderbuie wat ook kan opsteek. Dit is ook koeler in die laafveld van Limpopo, maar dit bly warm in die Bosveld met temperature bo 30. In Noordwes sal dit 'n sonskynmiddag wees, temperature in die hoë 20s met 31 die middag in Rustenburg. Dan in die Noord-Kaap sal 'n suidewind fris tot sterk waai oor die Weskus, aanvanklik mistig rondom Sutherland, andersins is dit 'n sonskyndag met temperature in die middel tot hoë 20s, 29 die middag in Appington. In die Vrystaat is dit 'n sonskyn en gemaklike dag, 25 die middag in Bloemfontein, aanvanklik mistig oor die oostelike gebiede met 22 in Harry Smith. In Gauteng sal dit 'n bietjie warmer wees hierdie Woensdag, temperature in die hoë 20s, 29 in Pretoria en 27 in Johannesburg. Dan in ons buurland Namibië is dit warm en sonnig oor die binneland, 'n suidewind waai fris tot sterk rondom Loderitz, 'n aanlandige vloei van lig bring koeler weer vir Walvisbaai en dit is uiters warm oor die noordelike gebiede 34 in Oshakati. Teen donderdag is dit koel in KwaZulu-Natal en oor die hoofveld met enkele reënbuie steeds moontlik oor die oostelike gedeeltes van die land, maar sonnig en warmer oor die binneland 26 die middag in Kaapstad. Teen Vrydag is dit 'n winderige en warm dag oor die binneland van Suid-Afrika. Enkele donderbuie is moontlik rondom die plateaurand in die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en Mpumalanga met hittegolftoestande wat moontlik is die naweek. Wel, dit is al van my af. Geniet jou Woensdag. Tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.